Loof die naam van die Here. Hy's groot en hy's goed in ons lewe. Sê gou vir iemand langs jou, jy lyk mooi vandag. Gee hom 'n high five, groet iemand en dan kan jy jou sitplek neem. Baie dankie. Baie welkom hierso by NBG. Ons is bly om vandag jou gasheer te wees. Ek is bly dat die Here nog steeds vir sy kinders 'n weg maak. Ek besef dat hierdie wêreld druk ons, hierdie wêreld het 'n paar goed wat hy op jou sit, maar die Here bly op die troon. Dis hy wat my hoop gee elke dag. Dis hy wat my laat opstaan, optimisties elke dag, want God regeer in ons lewe. Amen. Goed. So ek is baie opgewonde oor vanoggend die Here het 'n woord vir jou. Ons het 'n doopdiens, daar's iets anders wat ons gaan doen. So dit is 'n groot dag in die kinders van die Here se lewe. Jy is op die beste plek wat jy kan wees, in God se huis. Ek wil net gou ietsie sê. Wie van julle weet dat mense is sensitief? Ken jy iemand wat sensitief is? Ja, daai een aan wie jy nou dink, daai ene. So, ek wil gou vir jou net sê, daar is nie 'n ding soos 'n perfekte kerk nie. Weet jy hoekom is daar nie so 'n ding nie? Want daar's mense binne in die kerk. Mense wat aan mekaar skuur, mense wat vol geite is. As jy ou langs jou vol geite is, sê vir my, praat nou met jou. Moenie bang wees nie. Ons het al mense hier gehad wat hier ingekom het wat onder die invloed van drank is. En ek jaag hulle nie weg nie, want die kerk is 'n hospitaal. Jesus het gesê die kerk is 'n plek vir stikkende mense. Dis 'n plek waar mense vrymaking kan kry van hulle verslawing. Jy is welkom om met al jou laste hiernatoe te kom, wat God spesialiseer in die onmoontlike in jou lewe. Goed, so as jy 'n kerk kry ergens wat perfek is, moenie daar aansluit nie, want jy gaan alles opvoeter daar binnekant. Asseblief, want jy is nie perfek nie. Mense dink hulle is, maar hulle is nie. Kan ek jou gou vra, wanneer jy kerk toe kom, wanneer jy hier is, moenie na mense kyk nie. Jy kom ons nie hiernatoe vir mense nie, jy kom om God te aanbid. Kyk verby die ou langs jou, want hy gaan jou net negatief en miserabel maak. Fokus op die Here, want mense sal altyd, hierdie week op Facebook het iemand weer op een van ons goed gesê, die kerk so, die mense is skynheilig. Toe antwoord ek hom, toe sê ek, maar die mense by Absa Bank is ook skynheilig, en die mense by die Spar, en ook die mense by die Vulstasie, maar jy gaan nog steeds soontoe, maar jy wil die kerk toe kom nie. Ek gaan ons nou vir die pomp joggie eers vra, hoe gaan dit in jou lewe, en wanneer laas het jy geskinder, en hoe gaan dit by jou huis, voordat ek hom toelaat om brandstof in my kar te gooi nie. Nee man, ons dink ons nie so nie, nee. Goed, so sê gou vir die ou langs jou, vergeet die mense. Moenie so sensitief wees nie. Ons is te veel sensitief. Ja, Newlands is 'n ander woord vir sensitief, maar ek kan nie dit sê nie, ek is 'n pastoor, ek kan nie dit sê nie. Goed, ek wil gou vanoggend met jou gesels. Daar's die tema op die bord. Kan julle saam met my lees? Spaarwiel of stuurwiel? Wie van julle se kar het 'n spaarwiel? Wie van julle het hom al nodig gehad langs die pad? Wie van julle het al papwiel gaan staan en dan kyk jy, dan het jou kar nie 'n spaarwiel nie, of die spaarwiel is pap? Wat gebeur dan? Dan raak jy sensitief, nee. Goed. Ek het 'n mooi skrif wat ek vir jou wil lees. Ons gaan hom eers in Engels lees. Dankie Elani, sit hom eers in Engels vir ons op en dan gaan ons die Afrikaanse weergawe lees. Opgeteken in die boek Jeremia, hoofstuk 2, vers 27 en 28. Goed. Kom ons lees. Dis die Here wat hier praat. They say to the wood, you are my father, and to stone, you gave me birth. They have turned their backs to me and not their faces. Yet, when they are in trouble, they say, come and save us. Where then are the gods you made for yourselves? Let them come if they can save you when you are in trouble. For you, Judah, have as many gods as you have towns. Dis 'n harde stelling. Harde stelling. Hulle sê vir die beeld wat uit hout gesny is, jy is my pa. Hy praat van afgode, nee? En vir die beeld wat uit klip gekap is, ons is jou kinders. Hulle steur, hulle glad nie aan my nie, sê die Here. Maar sodra hulle in die moeilikheid is, dan roep hulle my om hulle te kom help.
Hoekom roep hulle nie hierdie gode wat hulle gemaak het om hulle te help nie? As hulle dan so goed is, laat hulle julle uit die moeilikheid help as hulle kan. Julle het omtrent net soveel gode soos wat daar stede en dorpe is, sover die woord van die Here. Die tweede Afrikaanse gedeelte kom uit die boodskapvertaling uit. Ek dink hy verduidelik dit mooi. In hierdie gedeelte praat die Here met Juda, God se volk. Hulle is in Israel een van die twee stamme. En God sê vir hulle, julle het so baie afgode. Hoekom vra julle nie vir die afgode om julle te help nie? En dan sê hy 'n belangrike ding, net as julle in die moeilikheid is, kom julle na my toe. En ons as mens vandag, 2000 plus jaar later, doen presies nog dieselfde. Nou ons het 'n probleem in ons lewe, ons as mens, ons wil in beheer wees. Ek is 'n persoon wat daarvan hou om in beheer te wees. I like to be in control of my life. That's why I will never take alcohol, but because I like to be in control. Ek wil nie bedwelmd voel nie. Ek wil nie môre by ander mense hoor, ek het aan 'n paal geswing of hang aan die gordyne gisterand en ek weet nie wat ek gedoen het nie. I like to be in control of my life. Ek wil weet van die besluite wat ek neem. Nou die mens in sy natuur wil in beheer wees van sy huis. Dis 'n goeie ding om te wees, van jou huis. Jy wil in beheer wees by jou werk. Jy moet definitief in beheer wees van jou finansies. Jy moet baie beslis in beheer wees van jou emosies. Wie van julle stem saam? Daai ou wat nie sy emosies kan hanteer nie, dis die ou wat niemand meer saam wil wees nie, want hulle gooi tantrums mos kort, nie? Julle weet wat is die Afrikaans van 'n tantrum? 'n Vloermoer. Jy val op die vloer en dan gebeur daar iets met jou. Jy wil in beheer wees van al jou omstandighede. En dis goed, want jy moet goed kan beheer in jou lewe, maar daar's sekere goed wat jy nie in beheer kan hê nie, wat buite jou beheer is. En wat doen ons met dit? Dis vir ons baie moeilik om oor te gee, want ons wil in beheer wees. So hier is die stelling waarmee ek vanoggend wil begin. Moenie die stuurwiel vat in jou lewe wat God nooit vir jou gegee het nie. Don't grab the steering wheel that God never gave you. So daar was 'n man in die Bybel met die naam van Noag. God gee vir hom 'n baie belangrike opdrag. Die Here sê vir hom, jy moet 'n boot gaan bou. Go build a boat with specific specifications. Hy sê vir hom die hout waarvan hy die boot moet bou. Hy gee vir hom die lengte, die breedte, hy gee vir hom die vertrekke. En dan sê hy vir hom, take pitch and you seal this boat with pitch inside out, want jy moet hom seël dat hy nie kan sink nie. Presiese afmetings. En Noag bou hierdie boot, he builds exactly, perfectly according to God's plan. But here's something powerful. There's one thing that God never gave this ship that Noah built. This ship has no steering wheel. Ek lees nêrens in die Bybel dat hierdie boot 'n stuurwiel gehad het en God het 'n kompas ingesit en vir Noag gesê jy moet in daai rigting stuur nie. Hoor wat sê die Bybel? Toe dit begin reën, toe die fonteine oopmaak. Die belangrikste boot wat ooit gebou is in die geskiedenis van hierdie wêreld, wat 'n groepie 8 mense sou spaar weens die sonde van hierdie wêreld, het nie 'n stuurwiel gehad nie. Die Bybel sê toe hulle in is, toe maak God die deur toe. En God het die skip, die boot gestuur vir 40 dae en 40 nagte. God sê vir Noag, jy is nie die stuurman van hierdie boot nie. Ek sal jou na die regte plek toe vat. En as ons verder lees, dan sien ons dat God het presies geweet waar om hierdie boot te sit toe die water begin sak. Ons lees dit op die berg Ararat. Noag kon nie bestuur nie. Hoekom? Because God was the captain of the boat. En ek en jy het vandag in ons lewe, ek wil dit vergelyk met 'n boot, het ons 'n kaptein wat ons lewe in 'n spesifieke rigting vat. And sometimes you have to give the steering wheel to God. So hier's wat ek geleer het. I do what I can in life, and the things that are out of my control, I hand over to God. Daar's 'n lied wat hulle sing, Jesus take the wheel, give God the steering wheel of your life. Noag het nie probeer bestuur nie, hy het net in die
boot geklim en daar gewag dat God hom na 'n spesifieke plek toe vat. Dink gou daaraan. Ek het my vanoggend in hierdie situasie gesit. Jy's binne in hierdie boot, alles is onder water. Jy weet nie waarna toe jy gaan nie. Al wat jy oor het is jou geloof en vertroue in die Here. En ek is seker Noag en sy familie het gewonder, waar gaan ons opeindig as hierdie water eendag sak? Waar gaan ons eindig? Maar hulle het gedoen presies wat die Here vir hulle gesê het om te doen. Stay in the ark and leave the steering to me. Bly in God se wil en los die stuurwiel vir die Here. So, hier's 'n belangrike vraag wat ek jou vanoggend wil vra. Hoekom gryp jy die stuurwiel wat God nooit vir jou gegee het? Why are you grabbing the steering wheel God never gave you? Want ons wil beheer oor ons eie lewe hê. Ons wil beheer hê oor ons toekoms. Wie van julle weet, dis belangrik om te beplan vir die toekoms. Jy moet 'n begroting hê. Jy moet polisse hê vir die dag as jy oud is. Jy moet al daai goed nou al in plek sit. Jy moet 'n testament hê, daar's sekere goed wat moet gebeur. Jy wil beheer hê oor jou finansies. Jy wil beheer hê oor jou gesondheid totdat jy die dag siekte ervaar en jy besef, maar hierdie goed is nou buite my beheer. Daarom is dit belangrik om naby aan die Here te bly. Jy wil beheer hê oor ander mense, maar God sê, bly in die ark en ek sal jou lei. So daar's 'n mooi skrif, sit dit vir ons op die skerm asseblief, Jesaja 58 vers 11, the book of Isaiah, chapter 58 verse 11, wat praat van God se leiding in ons lewe. Hoor, kyk hierdie mooi skrif. The Lord will guide you always. Hy praat van kinders van die Here wat in God se wil lewe. He will satisfy your needs in a sun-scorched land. Voel jy ook party daar die son brand ons hier in Suid-Afrika? Ek praat nie van die son daar bo by die sterre nie, ek praat van die omstandighede, die regering ensovoorts. And will strengthen your frame. You will be like a well-watered garden, like a spring whose waters never fail. Dit is God se belofte aan elkeen van ons wat in sy wil bly. As jy die stuurwiel vir die Here gee, is dit presies wat met jou gaan gebeur. You will be like a well-watered well. Maar ons wil beheer hê. We are grabbing the steering wheel from God. Al wat jy moet doen is om in die ark te bly. Spreuke 3, vers 5 tot 6 sê die volgende, hy sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Jou insig gaan jou in die steek laat. God is baie slimmer as jy en hy weet baie beter as jy. Die waarheid vandag is, dit was nie Noag se werk om te stuur nie. Sy werk was om te vertrou en om te glo. Is jy vandag op daai plek wat jy kan oorgee en God kan vertrou en kan glo? Want soms gebeur daar goed in ons lewe wat ons nie kan hanteer nie. En al wat jy moet doen is om oor te gee. Kan ek gou vandag vir jou sê, wanneer ek voel dat omstandighede druk my, dan herinner ek myself aan God se belofte dat hy het my hand gevat in die begin, Filippense 1 vers 6, en hy gaan my lei tot aan die einde. Hy het beloof hy gaan nie my hand los nie. Al voel dit soms ek is alleen, God het nog steeds die stuurwiel vir my lewe. Hy het 'n rigting waartoe ek gaan, hy het 'n destinasie vir my. Al wat ek moet doen is, ek moet vertrou en ek moet glo. Sê vir jou langs jou, vertrou en glo. So your job is not to figure out everything out. Your job is to trust God. To believe that He will take you to His place. En die Here sê vandag vir jou, gee my die stuurwiel van daai omstandigheid in jou lewe. Dit beteken, you have to trust God for the things you cannot see, you are not able to see. Ons moet vertrou, al sien ons nie die uitweg nie. Daar's van ons mense in hierdie gebou, en ek weet, ons gaan deur moeilike tye daar buite. Ek ervaar dit, ek sien dit wanneer ek met mense deel. In my eie lewe, ek gaan ook deur moeilike tye. Ek is nog steeds in hierdie wêreld, jy's nog nie in die hemel nie. Maar ek moet vertrou en ek moet glo. En as ek God die stuurwiel gee van dit, sal hy my veilig aan die kant vat. God sê, gee my die stuurwiel vir dit wat jou bang maak in jou lewe. Glo en vertrou en die Here sal jou veilig deur hierdie waters vat. God sê, gee my die stuurwiel van dit wat jy nie kan sien nie.
Jy sien dalk nog nie die antwoord nie. Jy sien nog nie die oplossing nie. Jy sien nog nie die deurbraak nie. God sê, vertrou my, maar gee dit oor vir my. Gee dit vir die Here. Die Here sê vanmôre, gee vir my die stuurwiel van jou vrese en jou bekommernis. Ek en jy dra baie maal laste wat ons nie gemaak is om te dra nie. Het jy jouself al opgewerk oor goed? Het jou man al vir jou gesê, kalmeer asseblief, kalmeer? Want kyk, ek is ook skuldig. Somtyds werk ons onsself oor goed op en agterna as dit verby is, dan besef ons, hoorie, maar dit was nie so erg gewees nie. Ek het al vir myself gesê, hoekom het jy so te kere gegaan? Hoekom het jy jouself opgewerk? Jy werk jouself op dat jy op jou tande lê en kou in die aand terwyl jy slaap. Jou kakebene seer is in die oggend as jy wakker word, want daar's angs en goed in jou lewe. En ek praat vanmôre met myself, gee vir God die stuurwiel oor die vrese van jou bekommernis. Gee jou vrese vir die Here, want hy dra dit beter as wat jy dit kan dra. Die Here sê vanmôre, gee die stuurwiel vir my oor die onvergewensgesindheid in jou lewe. Om aan seer vas te hou is baie swaar en dit maak jou moeg. Kan ek volgende vir jou goeie raad gee? Laat los en vertrou God met die geregtigheid en die genesing van daai saak. God is die regter. Ons kan nie mense oordeel nie. Jy kan nie mense verander nie. So as jy voel iemand het jou te nagekom, sê Here, ek gee daai geregtigheid oor in u hande. Here, ek gee vanmôre die stuurwiel vir u en ek vertrou u om vir my genesing te gee. Vir dit wat met my gebeur het. Ons almal het al seer gekry in die lewe. Of jy 'n man is of 'n vrou is, jy het seer gekry hier binnekant ergens in jou lewe. En ek wil jou vandag nooi, moenie langer met daai seer loop nie. Gee vir God die stuurwiel, sodat hy die geregtigheid en die genesing vir jou kan gee. God sê vanmôre vir hierdie gemeente, gee my die stuurwiel vir die planne van jou toekoms. Ons het baie planne en ons hou vas aan ons manier. Jy hou vas aan jou manier. Jy wil dit op jou manier doen. God se plan is hoër as jou manier, al verstaan jy dit nie altyd. Dit het ek op 'n harde manier geleer. Ek het gedink ek weet baie en dis moeilik om te vertrou, want as jy goed uitspeel, dan dink ek, Here, maar dis nie hoe ek wou gehad het dit moet uitspeel nie. Maar wanneer dit klaar is, sien ek dat God se manier was eintlik baie beter as myne. Vertrou die Here met jou toekomsplanne. Vertrou die Here vanmôre en gee hom die stuurwiel van jou eie planne. Gee vanmôre vir die Here die stuurwiel van die skuld van jou verlede. Ek wil gou 'n oomblik hier stil staan. Baie mense loop met skuldgevoelens van goed wat in die verlede gebeur het. Ons almal het iets wat ons wens ons kan die rewind knoppie druk. Onthou julle die ou VHS en die beta masjiene en die tapespelers? Kan julle onthou, die jong mense weet nie wat tapes nie. En as jy 'n liedjie geluister het, dan druk jy stop rewind, en dan speel jy hom weer van voor af. Ons is te vinnig om die rewind knoppie van ons lewe te druk. Want ons herspeel die goed van die verlede, die slegte goed wat met ons gebeur het. God sê, daai goed is verby, daar's niks wat jy daaraan kan doen nie. Baie mense lewe nog in dit wat was. Die Here sê vanmôre, God gee vir jou vergifnis en hy gee vir jou 'n nuwe begin. Jy moet dit net aanvaar. As jy vergifnis gevra het, God is getrou, hy gaan jou vergewe, jy moet jouself ook vergewe, vir dit wat gebeur het. Daar's goed wat gebeur het, wat jy wens jy kan oordoen, ek in my lewe ook, goed wat ek gesê het, wat ek nooit moes gesê het nie, gedoen het, maar dit is verby. Ek kan nie in die verlede teruggaan nie, ek lewe vir vandag, en vir die blink toekoms wat God vir my het. So vertrou die Here met die skuld van jou verlede, God gee vir jou vergifnis en 'n nuwe begin. Die Here sê vanmôre vir hierdie gemeente, gee vir my die stuurwiel van jou selfbeeld en identiteit van ander mense, hoe jy dit ervaar. So hier's iets waarmee ons deel. Ons meet onsself aan ander mense. Ek het geweet daar gaan nie 'n amen wees nie, want dit is die waarheid. Ek wil maar eina sê, as jy kyk na 'n simpel ding soos Facebook, dan kan jy sien as mense goed opsit, hoe hulle self vergelyk met ander mense. Daar's mense wat vandag in groot finansiële moeilikheid is, omdat hulle wou aanpas by ander mense. Jy is nie iemand anderste nie. God het jou uniek gemaak.
Hy het jou gesit hier in Newlands, of waar jy bly ook al, hy het vir jou 'n unieke vingerafdruk gegee, jy het 'n tangprint that nobody else has, jy het 'n spesiale uniekheid in jou, en jy hoef nie soos iemand anders te wees nie. Jy hoef ook nie te loop soos iemand anders nie. Jy hoef nie vir 42 operasies te gaan om te lyk soos Michael Jackson nie. Daar's mense wat dit doen. Jy hoef dit nie te doen nie. Na al die goed wat jy gedoen het, is jy nog steeds dieselfde ou wat in Newlands bly. God het jou uniek gemaak. Moenie jouself, don't compare yourself with other people. God het vandag waarde in jou gesit. En hy sien jou soos hy jou sien. En ek het dit op 'n jong ouderdom van my lewe geleer. Ek gaan myself nie vergelyk met ander mense nie. Ek is geroep vir hierdie tyd en hierdie dag, en dis wat ek geleer het. I bloom where I am planted. Here, ek wil mos nou nie in Newlands gewees het, jy stuur my Bryanston toe. Dis tog shame. God het jou hier geplant. Doen wat jy moet doen. Leef jou lewe, maak 'n impak, maak 'n verskil waar jy is. Jy kan gelukkig wees hier, en daar's mense wat ongelukkig is in Bryanston. Jy kan die grootste huis hê en nog steeds ongelukkig wees. Bloom where you are planted. Maak die beste van elke situasie in jou lewe. Die Here sê vanmôre vir jou, gee my die stuurwiel oor jou geduld. Met geweet daar gaan nie amens wees. Weet jy wat is ons probleem? Ons wil alles nou hê. Nou. Maar God werk in tyd en seisoene. Jy moet dit vanoggend hoor. God werk in tyd en in seisoene. God werk nie goed altyd dadelik soos wat jy dit nou wil hê nie, want hy weet, daai ding wat hy nou dadelik vir jou gaan gee, gaan vir jou nie moeilikheid bring. God knows you best. Daar's niemand wat jou beter ken as die Here nie. So 'n man het eendag vir my gesê, hy het hierdie geduld ding probeer, want ek het een Sondag oor geduld gepreek. Hy sê hy het dit daai week probeer en dit was die ergste 5 minute van sy lewe. Ek is ook so, ek soek goed vinnig, ek wil hê die dinge moet gebeur. Ek is geduldig met goed wat eintlik al lank al moes gebeur het. Baie moeilik, maar die Here het 'n manier. Ek het dit nou die dag gesê, ek dink dit was by 'n ander gemeente gewees. Het jy al agtergekom, as jy vir die Here vra met jou help met geduld? Daai dag kry jy baie verkeer op die pad. When you ask God to help you with patience, you come into the spa and there's a long queue before you. En dan staan net 2 tellers vir hierdie 40 mense wat voor jou staan. En dan dink jy, waar is die manager van hierdie plek? Ek wil hom sien. Hoe kan hulle net 2 tellers hê en ons 40 mense wat in die ry is? Die oomblik wanneer jy vra vir geduld, wees verseker jy gaan daai dag getoets word. Jy gaan getoets word. Ons is mikrogolf mense wat mikrogolf antwoorde soek. So hier's 'n voorbeeld, een of twee dit al gehoor. Jy stuur 'n WhatsApp en hou jy daai twee regmerkies dop, en as daai ding blou gaan, dan wil jy hê daai ou moet jou antwoord. Hoekom antwoord hy my nie, het dit dan gelees? Want jy's haastig, jy wil hê dit moet nou gebeur. Wie van julle het al goed in die microwave gesit, dan sit jy die microwave vir 2 minute, maar dan haal jy hom na 30 sekondes uit om te kyk of hy al warm is. Ons almal doen dit, want ons is haastig van geaardheid. Ons wil goed nou hê. So daar's 'n storie in die Bybel. Daar's 'n storie in die Bybel van 'n man met die naam van Moses. Nou Moses, laat ek net gou eers dit sê. Somstyds wil ons ander mense verander. God sê, gee my die stuurwiel van jou lewe, van die mense wat jy wil verander. Kan ek gou vir jou sê, dis net God wat mense kan verander. Jy kan nie daai ou se gedagte verander nie, want hy's nie dieselfde as jy nie, hy dink nie soos jy nie, sy kultuur. Ek ry ook langs die pad, dan dink ek, hierdie ouens, hulle ry of te vinnig of te stadig, maar hulle ry nooit reg nie. Hulle ry met karre wat lyk vir my nie met fliekers uitgekom het. Hulle stop sommer in die middel van die pad om iemand op te tel en sulke goeders. Dan dink ek, hoor jy, die kulture, hoe die Here ons so verskillend gemaak. Maar dan leer die Here my, sit net jou flikker aan en gaan verby. Want jou vrede is baie belangriker as daai oom. Jou hart gaan jou aanval as jy kwaad word vir alles wat daar buite op die pad. Relax. Wees rustig, God is in beheer. Iemand anders gaan dalk kwaad word vir daai ou, iemand anders gaan met hom beklei. It's not your job. Die Here wil hê jy moet geduldig wees. So Moses, die Bybel sê Moses is op 'n hoogte
Die volk is besig om teen die Amalekiete te veg, en hy steek sy hande in die lug as 'n teken van oorwinning, en hy word moeg, en elke keer wanneer hy sy hande laat sak, dan verloor die volk en die Amalekiete wen. En twee manne, die ene se naam is Aaron en die ander se naam is Hur, besluit hulle gaan langs Moses staan en sy arms in die lug hou. Solank Moses se arms in die lug is en hy kyk boontoe, dan is daar oorwinning. Kan ek vandag vir jou vra, dat jy moet altyd opkyk na die Here toe. Maak nie saak wat hier onder gebeur nie. Ons oorwinning kom van die Here af en nie van mense af. Gee God die stuurwiel van jou lewe. Gee vir hom die stuurwiel van jou lewe, want hy is God en hy sal die oorwinning vir jou gee. So ek het gelees van hierdie man. Wie van julle is bang om te vlieg? Daar is 'n paar van julle. Julle wil liewer met 'n kar ry, nie? Goed. So ek het nie 'n probleem met vlieg nie, want ek het 'n filosofie dat ek as God se kind sal bo in die vliegtuig wees, en as hy moet val, sal hy nie daai dag val nie, want ek is daar. Al die mense gaan gespaar wees, want God se seun is binne in daai vliegtuig. Dis wat ek glo. Goed. En as die Here nou eendag my wil verkeerd bewys, dan is ek reguit hemel toe en julle kan maar aangaan hier onder. Ek sal daar vir julle wag. So eendag toe ek in 'n vliegtuig en daar's 'n groot turbulence. 'n hele vliegtuig geruk. En daar sit 'n ander pastoor langs my. En daar's 'n vrou wat hierdie kant skree. Daar's 'n kind wat daar huil. Daar's 'n ander een wat sommer wil opstaan en die lugwaardin sê sit, maak vas jou veiligheidsgordel, want mense raak paniekbevange wanneer so iets met hulle gebeur. Jy's vasgekeer in 'n sitplek en jy wil iets doen. Jy wil iets doen want hierdie vliegtuig voel vir jou of hy gaan val. Nou my vraag is, as jy nou opstaan, wat gaan jy doen? Wat gaan jy doen? Gaan jy die ou langs jou vashou? Gaan jy in die toilet wegkruip? Wat gaan jy doen? En toe die turbulence verby is, toe vra die pastoor langs my, wat sal jy doen as jy weet die vliegtuig gaan nou val oor 2 minute? Wat sal jy doen? Toe sê ek vir hom, ek sal opstaan en 'n offerhande opneem. Dis 'n grappie, hoor. Dis 'n grappie. Dis 'n grappie wat 'n pastoor sal verstaan. Nou daar was hierdie man gewees, hy was in 'n vliegtuig, hy het turbulence ervaar. Turbulensie, ek dink dis die Afrikaanse woord. Die vliegtuig skud. Het jy geweet die Bybel sê dat in die laaste dae alles wat geskit kan word, sal geskit word. Ons sien dit met alles. God is busy shaking this world. En mense moet na hom toe hardloop, nie weg van hom af. En hierdie man sit in die vliegtuig en hy kry turbulensie en hy is een van daai mense wat paniekbevange raak. Hy maak sy gordel los, spring op en hy gaan sê vir die lugwaardin, hulle sê vir hom, sit meneer. Hy sê, ek wil nou met die pilot gaan praat. Hy sê, nou wat gaan jy vir die pilot sê? Hy sê, ek gaan vir hom sê, kom laat ek jou help, dat ons hierdie ding kan stuur. En weet jy wat skree die pilot met 'n oop deur daar van vooraf? Hy sê vir hom, al wat jy moet doen is, jy kan my nie help nie, sit net daar agter en vertrou my om die vliegtuig veilig te gaan land. Ek het nog elke keer as ek in 'n vliegtuig klim, het ek die pilot vertrou. En as ek gevoel het daar's turbulensie, dan hoop ek en ek bid, ek sê Here, ek hoop nie hierdie is nou 'n fish and chips pilot wat sy goed gekoop het by Shoprite nie, of sy lisensie eers. Maar ek weet God wat my hand gevat het in die begin, gaan my veilig vat na die ander kant. Hy het beloof, hy gaan nie my hand los nie. You don't need to fly, you just need to trust the pilot. En in ons lewe is dit dieselfde. You don't need to take the steering wheel. All you need to do is to trust God. To take you to a safe place. Ons klim in God se plan, maar ons wil nog steeds beheer hê. Gee vir God die stuurwiel van jou lewe. Give him the steering wheel of your life. En dan is daar die ander wiel waaroor ek wil praat, die spaarwiel van ons voertuig, ons lewensvoertuig. Baie mense gebruik die Here net vir noodoproepe. Hulle het geen verhouding met hom nie. Maar hulle bel hom en hulle skakel hom en hulle praat met hom en hulle bid wanneer daar groot moeilikheid in hulle lewe is. Hulle sien God as 'n probleemoplosser en dis al wat hy vir hulle is. God is only there to solve your problems. And that's not what God wants us to do. Die Here wil hê, jy
moet hom vertrou en 'n verhouding met hom hê. A relationship with God. A daily relationship with God. Hulle sien God as 'n probleemoplosser en as die probleem weg is, dan verdwyn die soeke na die Here. Ek sien dit in die kerk. Ek kom al baie jare in die kerk van kleins af. Ek kan toe ook kerk hou. Mense kom hier met probleme en die oomblik as God hulle help, ruk jy daarna, raak hulle weg. En die eerste ding wat gebeur is, hulle soek fout. Dis hulle verskoning. Nee, ek gaan 'n ander kerk soek want so en so en so en so. Dis maar net hulle verskoning om nie die Here te dien nie. Hulle gebruik die Here as 'n spaarwiel. Hulle maak beloftes. Het jy al beloftes gemaak? Here, as jy my help met hierdie saak. Here, ek beloof ek gaan elke Sondag kerk toe gaan. Here, ek sal my tiendes betaal. Here, ek sal elke môre my Bybel lees en bid. En die oomblik as God jou antwoord, dan vergeet jy van die beloftes wat jy gemaak het. Ons almal is skuldig daaraan. Hulle maak beloftes en dan vergeet hulle daarvan. Die meeste mense gebruik die Here net wanneer hulle swak voel. Maar hier is die realiteit. Ons het die Here nodig elke dag van ons lewe. Nie net wanneer ons swak voel. So this morning I was up before the sun was up. Ek was in die kombuis, ek het 'n paar goed gedoen en toe het ek vir my 'n koppie tee gemaak en ek stap na my kantoor toe en ek sluit my deur op en ek staan op die stoep en ek sien hoe die son opkom. En toe kom daar 'n dankbaarheid oor my vir die goedheid van die Here in my lewe. God het jou vandag wakker gemaak om nog 'n dag te lewe. Hierdie week is daar 3 begrafnisse wat vir my wag. Geslag 'n boek vasgemaak en die week daarna is daar nog een, is 4 in die volgende 8 dae. Jy kan die Here vanmôre dank dat jy nog lewe. Dat daar nog asem in jou longe is. Dat jy nog jou hande kan opsteek in 'n kerk om God se naam groot te maak in vryheid. Dis 'n groot voorreg wat baie mense. Daar lê vanmôre mense in die hospitaal en in die hoësorgeenheid wat wens hulle kon vanmôre in die kerk gewees het. En ek en jy neem dit aan as vanselfsprekend. God word gebruik as 'n spaarwiel wanneer daar geen ander opsie is nie. Mense probeer alles, hulle probeer hulle planne, hulle probeer hulle geld, en dan as dit nie werk nie, heel laaste, let me try God. Dit sê vir my, jy gebruik die Here net as 'n spaarwiel. God is not your backup plan. God is supposed to be your every minute plan. Vandat jy opstaan in die oggend tot jy gaan slaap in die aand, jy moet 'n verhouding met die Here Jesus Christus hê. Spaarwiel Christene. Jy moet die Here nommer 1 in jou lewe sit. Sit liewer vandag jou hande soos Moses in die lug, in volle afhanklikheid van die Here. Weet jy wat lees ek? Ek lees vanoggend daai, ek dink is Eksodus 17, waar hierdie ding met Moses gebeur. Moses het gestaan, hande in die lug, toe word sy arms lam. Hierdie 2 manne, Aaron en Hur, help hom, en die volgende skrif sê, they took a rock, and they put a rock there for him to sit on. And then they lifted his hands up again. Weet jy wat sê die Here vir my toe ek dit lees? As jy moeg word, gaan sit, maar jou hande in die lug. Ons almal word moeg, gaan sit, gaan rus 'n bietjie, maar kyk op na Jesus Christus. Steek jou hande in die lug en eer hom vir wie hy is. Die Here sê vandag, los die stuurwiel en gee dit vir my. Bly in die ark en vertrou my. Die musiekante kan vorentoe kom asseblief. Vertrou my met die destinasie van jou lewe. Kan ek jou vandag vra, het jy 'n daaglikse verhouding met God? Of is jy net 'n Sondag Christen wat Sondag kerk toe kom en dan saam met die pastoor die Bybel lees, miskien so 2 minute bid? Het jy 'n elke dag verhouding met Jesus Christus in jou lewe? Is jy op daai plek wat jy elke dag met God praat? Weet jy hoekom ervaar mense nie wonderwerke nie? Want hulle vra God nie vir wonderwerke. If you have a daily prayer life, you will see the hand of God in your life on a daily basis. You will see it in your business. You will see it in your family. You will see it in the life of your loved ones. God is 'n teenwoordig. He's a present help in a time of need. En as jy 'n verhouding met hom het, dan verstaan jy daai skrif wat sê God is altyd daar. Hy help my. Hy raak my aan. Hy gee my nuwe krag. Hy vertroos my. En hy bring vir jou daai kalmte in 'n wêreld wat jou moeg maak, in 'n wêreld wat jou refs opstoot. God se stem kom en sê, wees net rustig. Ek het die stuurwiel van jou lewe. So miskien sit jy vandag hier en daar's iets wat in jou lewe aangaan en jy's nie seker oor die toekoms nie. Jy het gevra, die antwoord het nog nie gekom nie. Daar's iets wat jou bang maak. Die dokter het vir jou iets gesê oor jou gesondheid.
Jy's bang vir goed wat by die werk gaan gebeur. Jy's bekommerd oor die inkomste van jou lewe. Jy's bekommerd, Here, ek is 'n pa en ek is 'n ma vir my huis. Gaan ek dit maak? Gaan ek my kinders kan grootmaak? Gaan ek dit maak tot aan die einde? Hier's 'n valbuil wat bokant my kop hang. Hoe gaan ek dit maak? Hoor vanmôre die woord van die Here. Gee oor vir die Here. Give him the steering wheel of your life and he will lead you to green pastures. Hy sal jou lei na waters waar rus is. Natuurlik gaan daar opdraandes wees. Daar gaan hierdie week vir jou uitdagings wag. Maar God is getrou aan sy woord en as hy gesê het hy gaan dit doen, dan gaan hy dit doen. Amen. Ek verklaar vanmôre, God is in beheer van hierdie mense se lewens. Here, ek verklaar vanmôre dat U gaan ons deurvat tot aan die ander kant. Maak nie saak wat gebeur nie. Maak nie saak die druk wat ons ervaar in ons lewe nie. Iemand moet vanmôre oorgee en sê, Here, ek gee oor vir U. Ek het lank genoeg probeer, lank genoeg my eie plan gemaak, lank genoeg het ek met my geld, het ek vertroue in dit gesit. Ek sê vanmôre, vat die stuurwiel van my lewe en ek wil soos Noag my vertroue in die Here sit en sê, vat U my waar U my wil neersit. Doen wat jy moet doen en die Here sal die res doen. Jimmy Swaggart het die volgende gesê, ek sal dit altyd onthou. If you don't quit, God won't quit. Kan ek saam met jou bid? Here, hier voor my sit mense. In hierdie gebou is daar baie mense wat vanmôre U nodig het. Ek vra vandag dat U ons sal help om oor te gee. Ons wil in beheer wees. Ons wil soveel dinge self doen. Maar ons het vanmôre geleer, as ons U net vertrou en oorgee vanmôre, dan sal U die res doen. Al wat ek moet doen is, ek moet vertrou en ek moet glo. En ek glo vandag dat God weet die beste vir my lewe. Vir elke persoon in hierdie plek, vat ons hand, beskerm ons, dra ons deur. Ek bid vanmôre, Here, terwyl U die stuurwiel vashou vir bonatuurlike oplossings. Dankie dat God met sy tyd en met sy seisoene, Here, dat U dinge in ons lewe gaan doen. Ons wil dinge vinnig hê, maar leer ons om te wag op die antwoord van die Here. Leer ons om God se tydsberekening te vertrou. Miskien moet jy dit vandag saam met my sê, ek vertrou die tydsberekening van die Here vir hierdie situasie in my lewe, vir hierdie saak in my lewe wat ek nie 'n antwoord vir het nie. Because God is willing and able to do things in His time and His seasons in every person's life in this building. Ons eer U, Here, omdat U 'n goeie God is. Dankie dat U ons gaan help. Help ons, Here, om U nie te gebruik as 'n spaarwiel nie, maar Here, as die stuurwiel van ons lewe. Iemand wat in beheer is. Ons moet net oorgee en U doen die res. Ons vertrou U vanmôre. Ons glo U volmaakte hand in ons lewe. En ons eer U omdat U ons liefhet om ons veilig na die ander kant toe te vat. In Jesus se naam. Amen. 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 Baie dankie. Ons gaan vanoggend gou die diensorde so bietjie verander. Ons gaan gou